Nommer 1. Bly in die woord. Ek kan dit nie genoeg sê nie, bly in die woord. Nou hoorie, jou koringkorreltjie, daai versie wat jy uithaal, is wonderlik. Jy het 'n versie 'n dag, jy lees jou versie, maar dit is nie om in die woord te bly nie. Dis om 'n koringkorreltjie te hê. Nou, as jy 'n baba Christen is en jy hou so Bybelstudie, dan is jy in die moeilikheid want jy gaan vir ewige baba bly. OK? So ons moet dit vir mekaar sê, ons praat hier van soos in 'n volwasse soeke na die woord van die Here en ek kom ek hardloop nie my boodskap vooruit nie. Psalm 119 vers 9 tot 10. Waarmee sal 'n jongeling sy pad suiwer hou? Deur dit te hou aan U. Ek het die woord in my hart gebere, sê die psalmis, sodat ek teen U nie sal sondig nie. Hoor julle hierdie ding wat gebeur? Ek hou by die woord, nê? Nee, ek bere dit in my hart. Hierdie is nie 'n koringkorrel 'n dag nie. Hierdie is 'n leefstyl wat ingerig is om in die woord van die Here te kom. Nou Karina, ek het nie jou toestemming gevra nie, maar is my altyd wonderlik hoe die Here vir Karina lei. Ek wil nog hê sy moet nog 'n bietjie 'n vroue ding hou om met vrouens te praat. Jy weet hoe om Bybelstudie te hou. Hoe sy intens en elke dag in die woord van die Here. Sorry Karina dat ek nou op jou spot sit. Maar dis belangrik om te hoor. Psalm 119 vers 105. U woord is die lamp vir die weg wat die weg wys, die lig op my pad. Nou kom ons breek gou hierdie uit. Wat jy moet weet is, daar is wêreldse wysheid en daar is goddelike wysheid en die twee verskil van mekaar. As ek wêreldse wysheid gaan soek en volg, dan gaan ek wêreldse resultate kry. Nou dit is so. Luister, jy kan al die sekulêre boeke lees wat daar is oor besigheid en jy kan 'n wêreldse sukses maak. Jy kan miljoene rande maak en jy kan skatryk word of jy kan gaan swat en jy kan jouself bekwame in een of ander ding en jy kan in die wêreldse oë sukses bereik. Maar jy kan so ver wees van die Here af soos enigiets. Sukses in itself sê nie dat jy naby aan die Here is nie. Sukses vir 'n kind van die Here lyk baie anders as dit vir die wêreld lyk. En ek en jy moet verstaan, daar's 'n verskil tussen goddelike wysheid en daar's 'n verskil tussen wêreldse wysheid. Kom ons kyk net 'n bietjie na Jakobus 3 vers 17 tot 18 om te kyk wat's goddelike wysheid. Sê die wysheid wat van bo kom, dis goddelike wysheid, is allereers sonder. Jy onthou hoe werk dit, né? Dis sonder. En verder is dit dis inskikkelik, bedagsaam, vol medelee, goeie vrugte, onpartydig en opreg. Nou sê hy verder, hierdie wysheid bring jou in die regte verhouding met God. En dit moet gebruik word om vrede te maak. Nou oké, hier's die ding. Die tipe wysheid wat jy najaag, waarvoor jy jou lewe instel, dis die tipe wysheid wat jy gaan kry. Daar is wêreldse wysheid. En dit werk in die wêreldse konteks. Maar dit bring jou nie in die regte verhouding met die Here nie. Dit bring jou ook nie eens noodwendig in die regte verhouding met mense nie. Waar ek en jy moet doelbewus, wanneer ek by 'n T-aansluiting kom, is baie keer is dit my T-aansluiting. Gaan ek die wêreldse manier volg? Of gaan ek die Here se manier volg? En baie keer is daar so klein nuance verskil, dat ek dit self kan regverdig voor myself en voor ander kinders van die Here, hoekom ek die wêreldse pad gevolg het. Maar dis waar Spreuke ter sprake kom om te sê, daar's 'n pad wat reg lyk vir die mens, maar dit lei na die dood. En ek en jy moet daarom die woord van die Here ken, verstaan, en ons lewe daarvolgens inrig, en dan gaan daar 'n meeste van jou besluite gaan jy by 'n T-aansluiting kom en sê, this is a no-brainer, ek moet hierdie pad vat, want dis wat die Here verwag. Jy kom op 'n plek wat jy die Here ken, jy ken sy hart en jy weet, dis die pad. Jy het nie eens nodig om te bid daaroor nie, want jy weet, luister, as jy weer 'n sonde, hoef jy nie te bid en te vra, maar Here, hierdie lyk so sonde, moet ek dit doen of moet ek dit nie doen nie? Jy hoef nie te bid nie, moet dit net nie doen nie. Amen? Ok, wonderlik. Ok, so, waar kry ek hierdie tipe wysheid? Wel, kom ek gee vir julle nog 'n vers. Psalm 19 vers 8. Dawid sê, die woord van die Here is volmaak. Amen. OK, dit gee lewe. Die onderwysing van die Here is betroubaar en dit gee wysheid. Nou kom ek vra gou-gou, wie van julle wil lewe hê? En hierdie lewe, natuurlik is dit die ewige lewe, maar dis lewe hier. Dis die Here wil hê jy moet die beste maak van jou lewe binne in sy koninkryk. En die enigste manier hoe ek en jy dit gaan regkry is om ons lewe in te rig volgens die woord. Ek dink aan 'n seentjie wat Nadia gesê, die mamma kom sê vir my, "Hoekom skree die dominee so op ons? Is hy kwaad vir ons?"
Asseblief, as jou kind dit vra, sê nie, dis omdat ek net opgewonde is. Ek is nie kwaad nie, ek sê opgewonde. Ok, so dis, waar kry ek wysheid? Ek kry dit in die woord van die Here. Maar hier is nie 'n goedkoop manier nie. Ek moet my lewe instel. Ek moet nie net 'n versie 'n dag gryp en sê, ok, ek het my versie, dit doen ek om my gewete te sis. Dit doen ek nie om my lewe in terug volgens die woord van die Here nie. So, wanneer kom my goddelike wysheid, is dit basies, ek het dit nie, want ek soek dit nie. Ek het dit nie, want ek stel nie my lewe in vir dit nie. Hier is baie die beginsel van wat ek saai oor tyd is wat ek oes. Wat ek saai oor tyd is wat ek gaan oes. En as ek in die woord van die, as ek tyd saai in die woord van die Here, dan kom dit uit in die oes. En as dit nie in my oes uitkom nie, dan is dit omdat ek dit nie gesaai het nie. So, soek ek goddelike rigting? Soek ek goddelike wysheid? Kom in die woord van die Here. Kan julle amen sê daarop?